Word waterregte toegeken aan 'n persoon of aan 'n eiendom? Waterregte word toegeken aan 'n eiendom. So jy kan nie, baie keer is die aansoek wel in 'n persoon se naam, is in 'n individu se naam, maar kom ons sê dis nou Gert Pieter vir argument onthou. Gert Pieter Rousseau, sê maar nou. Gert Pieter Rousseau het nou die waterlisensie in sy persoonlike naam gedoen. Nou verkoop Gert Pieter sy plaas en hy koop 'n ander plaas wat 6 plase stroom af langs die Vaalrivier vir argument onthou is. Dit beteken nie dat Gert Pieter nou op sy nuwe plaas die waterregte kan begin onttrek wat hy op die vorige plaas gehad het nie. Dit bly aan die plaas gekoppel, nie aan die persoon nie. Maar wat dikwels nou gebeur is daai successor in title word nooit by waterwese gedoen nie. Met ander woorde, die waterregte bly nog al die pad aan die oorspronklike plaas gekoppel, maar waterwese word nie in kennis gestel dat die plaas nou 'n nuwe eienaar het nie. So wat gebeur is die rekening vir daai waterregte gaan nog steeds na Gert Pieter toe. So en dan betaal hy dit nie en die huidige ou die plaas is kry nie die rekening nie. So dit is baie kere wat gebeur, maar ons het al 'n paar sulke gevalle gehad waar 'n kliënt dink dis die waterregte is as aan hom as persoon toegeken. So hy kan dit nou op whatever plaas hy dit nou wil gaan gebruik, kan hy dit gaan gebruik en dit is nie so nie. Dit bly net gekoppel aan die plaas self.